1, 2, 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storybeer storie. Luister lekker saam. Die land waar trane opdroog. Daar was eens op 'n tyd 'n klein seentjie met groot nuuskierige oë en 'n lag wat almal in die huis gelukkig gemaak het. Sy naam was Ben. Ben het daarvan gehou om na ete in die eetkamer rond te hardloop, want hy het altyd gedink hy is 'n renmotor wat vinnig om die tafel kan ry. Op 'n aand, toe almal klaar geëet het, het Ben weer begin hardloop. Hy het nie gesien dat daar 'n klein stukkie aartappel op die vloer gelê het nie. Skielik het sy voet gegly en hy het met 'n groot plof op die grond beland. Sy knie het baie seer gekry en sy hand was 'n bietjie gekrap. Skielik het sy oë vol trane geskiet en hy het begin huil. Nie net 'n bietjie nie, maar groot, hartseer krokodiltrane wat soos reendruppels op die vloer geval het. Mamma het vinnig gekom om te kyk wat gebeur het. Sy het hom sag gehelp om op te staan en sy gesiggie af te vee. "Ag Ben, jy moet mooi kyk waar jy hardloop. Jy het self die aartappel laat val toe jy jou bord so vinnig probeer leegmaak het. En jy weet mos, ons hardloop nie in die eetkamer nie," het sy saggies gesê. Maar Ben het net harder gehuil, want sy knie het seer gekry en hy het baie skuldig gevoel. Net toe kom pappa aangestap. Sy oë het groot gerek vir al die trane en die aartappel wat op die vloer lê. "Wat gaan hier aan? Dit lyk soos 'n reënbui in die huis," het pappa met 'n glimlag gesê. Al was hy eintlik bekommerd oor sy seentjie. Ben het sy arms na pappa uitgesteek en tussen snikke deur gesê, Ek het geval, pappa. My knie is seer en ek is baie hartseer." Pappa het hom sag in sy arms opgetel en hom styf vasgehou. "Weet jy wat, Ben? Ek dink ons moet 'n spesiale plek toe gaan. Die land waar die trane opdroog. Dis 'n plek waar seer harte weer gelukkig word en trane verdwyn soos mis voor die son." Ben het sy trane afgevee en is skieurig opgekikker. "Waar is daardie land, pappa?" Pappa het sy oë groot gemaak en gefluister. "Dis 'n geheime plek, maar ek weet presies hoe om daar te kom. Hou styf vas." En so het hulle begin stap. Eers het hulle deur die lang gang geloop, waar die skaduwees soos towerdiere teen die mure gedans het. Toe het hulle die trappe stadig opgeklim, elke tree 'n bietjie hoër, soos klim in 'n reuseboom. Ben het sy kop teen pappa se skouer gelê en begin kalmeer. Hulle het by die kamers verbygestap, waar Ben se sussie rustig geslaap het en die kat op die bed gespin het. Pappa het vir Ben stories vertel van dapper kinders wat hulle trane in glimlagte verander het, en Ben het begin glimlag, al was sy knie nog seer. Toe het hulle weer die trappe af, tot by pappa se studeerkamer gegaan. Daar was 'n groot sagte stoel, amper soos 'n troon. Pappa het gaan sit en Ben op sy skoot getrek. Hy het vir Ben 'n sagte kombersie gegee en sy seer knie gekus. "Hier is ons nou, Ben, in die land waar die trane opdroog. Hier is dit veilig, warm en vol liefde. Hier mag jy huil, maar jy mag ook lag, want ek is altyd by jou." Ben het diep asemgehaal. Hy het gevoel sy hart weer ligter word. Sy trane het stadig opgehou en toe het hy begin lag. Eers 'n klein giggel en toe 'n groot lag wat die hele kamer volmaak. Pappa het saamgelag en vir Ben styf vasgehou. "Sien jy my seun? In hierdie land is daar altyd plek vir lag.
selfs as hy eers hartseer was. En so het Ben se trane opgedroog. Sy hart was weer bly en hy het geweet, as hy ooit weer hartseer voel, kan hy altyd saam met pappa na die land waar die trane opdroog gaan. En toe het hulle nog 'n rukkie daar gesit, stories vertel en saam gelag, tot Ben se oë begin toeval het en hy rustig aan die slaap geraak het. Veilig, geliefd en sonder enige trane. Fluit, fluit, my storie is uit.